40. Vers 1 vir die musiekleier Psalm van Dawid. Ek het die Here lank verwag en hy het hom na my toe neergebuig en my hulp geroep gehoor. En hy het my uit die kuil van vernietiging, uit die modder geslyk opgetrek en my voete op die rots gestel. Hy het my gange vasgemaak en hy het 'n nuwe lied in my mond gegee, 'n lofsang tot eer van onze God. Baie sal dit sien en vrees en op die Here vertrou. Welgeluksalig is die man wat sy vertroue in die Here stel en hom nie wend tot hoogmoediges en leendienaars nie. Groot dinge het U gedoen, Here my God. U wonders en gedagtes vir ons, niemand kan met U vergelyk word nie. Wil ek dit verkondig en uitspreek, dan is dit te veel om te vertel. Vanaand wil ek met julle gesels oor 'n woord wat ek getitel het Goed, beter, verander. Goed, beter, verander. Vir elkeen van ons om by die beste in die lewe uit te kom, gaan ons moet verander. Ons kan net dieselfde bly nie. Ja. Want wanneer ons dieselfde bly, dan val ons in 'n groef in. En wanneer ons in 'n groef inval, kan ons nie uitkom by dit wat die Here vir ons het nie. As ons dieselfde ding oor en oor en oor en oor en oor doen, is daar nie geleentheid vir nuwe goed om in te kom nie. Want alles wat inkom, bly dieselfde. En dit net, hoe vervelig sou die lewe gewees het as alles altyd dieselfde was. As ons dieselfde gelyk het, as ons dieselfde geryk het, as ons nie paadjies in 'n rig, as ons nie draaie in 'n riguit paadjie was nie, hoe vervelig sou die lewe gewees het as daar net Coke Light was? Hoe vervelig sou die lewe gewees het as daar net Coke was? Hoe vervelig sou dit gewees het as iemand nie aan verandering gedink het? As iemand nie verandering toegepas het en gesê het, maar daar moet iets beter wees as dit waarby ek nou is. Ja. Dit waarin ek nou is, is dit goed. Maar om by die beste uit te kom, gaan ek verandering nodig hê. En een van die eerste punte wat ons nodig het om by verandering uit te kom, het ek hier opgesit as keuses. Ek wil julle net gaan hierdie ding dink. Bestemming of die uiteinde, die resultaat, word nie bepaal deur intensies nie, maar deur keuses wat die pad vorm na ons bestemming. Weet, baie maal begin mense maar dit met goeie intensies. Kom ons veronderstel iemand wil af gaan see toe. Sy intensie is, hy wil gaan vakansie, maak sy kar vol, my suntan lotion is in, die handdoeke is in, jy weet, die sambreeltjie is in, die sonbril is in, so die intensie is, morgenoggend ry ons see toe. Maar om by die see te kom, is daar 'n spesifieke pad wat jy moet volg. Daar is 'n pad af see toe, en as jy op die verkeerde pad klim, gaan jy by die see uitkom. So om see toe te gaan, gaan jy op die N1 moet ry, dan die N3 moet ry, as jy na Durban se kant toe gaan, dan gaan jy in 'n suidelike rigting ry. As jy in jou kar klim en jy begin noord ry, kan jou kar gelaai wees met intensie. Jy gaan nie by die see uitkom. So, intensie bepaal nie ons bestemming nie. Dis die keuses wat ons maak, wat ons gaan uitbring by die plek waar ons graag wil wees. En daai keuses gaan verandering afdoen. Want soos jy beweeg, verander die goed die hele tyd. As jy nou dink aan, hier trek jy weg uit Pretoria uit, jy ry af see toe, hier die scenery, die pad, verander die hele pad af Durban toe. Dan ry jy op 'n gedeelte as jy Kaap toe ry, en sal ons hy lang Karoo paai. Alles lyk dieselfde. As jy mooi kyk, dan kan jy jou agterkop sien. Hy pad is lank
en baie praat. Alright, maar die scenery verander die heeltyd. So die heeltyd is daar verandering besig. Nou, daar is verskillende tipes verandering wat plaasvind. Jy kry slegte verandering, jy kry goeie verandering. En dan kry jy derde een wat ek wil hê ons moet op fokus en dis goddelike verandering. Jy weet, goeie verandering is great. Maar 'n ou wat minder drink, bring goeie veranderinge aan. Maar 'n ou wat ophou drink, is besig met goddelike verandering. Ah, mooi. Slegte veranderinge is uit die aard van die saak vanselfsprekend. Slegte keuses lei na slegte veranderings. Slegte veranderings gaan homself uit die aard van die saak jou by 'n bestemming bring waar jy dalk nie wil wees of wou wees nie. Maar wanneer jy toelaat dat goddelike verandering, goddelike keuses in ons lewens begin heers, dan begin ons uitkom by goddelike bestemmings. Dan kom ons uit by die destiny wat die Here vir ons het. Dan kom ons uit by die plan wat die Here vir ons het. Deur goddelike keuses te maak en dan toe te laat dat goddelike verandering in ons lewens posvat. As ons dink ons is hierdie jaar in die jaar van die oop deur. Veronderstel jy staan voor 'n oop deur. Dan moet verandering plaasvind in posisie om deur daai oop deur te beweeg. Ja. Jy gaan moet verander, jy gaan moet skuif. Jy gaan goeders moet begin doen en jy kan dit nie dieselfde doen as wat jy dit gister of vandag gedoen het nie. Want as jy dit dieselfde doen, dan sê jy reeds die resultaat gehad het van die oop deur waardeur jy moet beweeg. Maar ons het nog nie daai resultaat nie. Ons beweeg nog deur die oop deur. En soos dit ons deur die oop deur beweeg, gaan ons noodwendig veranderinge moet aanbring. Ons gaan noodwendig ander besluite en ander keuses moet maak. Ons gaan moet afwyk van intensies af en moet begin fokus op goeie, goddelike besluite. Julle wat nog op skool is, jou intensie is dalk om die jaar te slaag. As jy nie leer nie, gaan jou intensie vir jou niks beteken nie. Jy sien, jou intensie en jou besluite moet hand aan hand loop. As jou intensie is om 'n goddelike verskil daar buite te maak, gaan jy moed aan mense raak. Ons moet aan mense raak om 'n verskil te kan maak. Ons moet kan hoor wat die Here sê en dit kies om toe te pas. Ons moet die woord lees. Ons moet bid. Ons moet toelaat dat die Heilige Gees ons lei en kies om daai leiding te volg om 'n goddelike verskil te maak om deur die oop deure te kan beweeg. Jesus is 'n God wat ons elke dag wil verander. Hy wil ons moet kies om soos hy te wees. Hy wil ons moet kies om die groter dinge in te stap wat hy vir ons voorberei het. Ons moet daai keuse maak. Ons moet kies om tyd uit te sit om die Here te soek. Die wat die Here soek, sal hom vind. Ek lees in hierdie gedeelte wat ons gelees het, sê hy, weet, ek was in hierdie modder geslip en die Here het my uitgehaal en my voete gesit op 'n rots. Dis stabiliteit. Goddelike keuses gaan maak dat jy op 'n stabiele plek kom. Dit gaan maak dat jy standvastigheid in jou lewe ervaar, want ons begin dan in die plan van die Here in beweeg. Dis 'n lekker plek om te wees. Dis 'n goeie plek om te wees. Dis waar die Here ons baie graag wil hê. Ek meen Romeine 12 vers 2 sê ons moet vernuwe word in ons denke. Dis 'n verandering. Ons is baie keer vasgevang deur die keuses wat ons maak. Ons maak onwyse keuses. Onwyse keuses wat ons op plekke bring waar ons nie graag wou gewees het nie. Terwyl die Here wil hê ons moet vernuwe wees, ons moet ons gedagtes verander. Dan kan ons by beter en groter dinge uitkom. Die woord wat vanoggend gepreek is, wat is jou prentjie van die Here? Wat is jou prentjie van die Here? Nie verander nie as dit skeef is. As jou prentjie van die Here skeef is en dit verander nie,
gaan jy nooit die verhouding met die Here geniet soos wat hy dit bepaal het nie, soos wat hy dit graag wil hê nie. Ons gedagtes moet verander, vernuwe na goddelike gedagtes toe, goddelike besluite toe, goddelike keuses toe. Ek dink aan mense wat so 'n bietjie op en af beweeg in die lewe. Jy weet, eendag is hy bo, eendag is hy onder, eendag is hy bo, eendag is hy onder. Daar's nie 'n stabiliteit nie. Wanneer ons sê, Here, ek kies om goddelike besluite, goddelike keuses, goddelike veranderings in my lewe aan te wend, kies om dit te doen, dan kom daar stabiliteit in. Dan kom daar stabiliteit in. Die tweede ding wat ek graag mee wil oorgesels hier, is vertroue. Weet, baie mense is bang vir verandering. Mense is bang vir verandering want hulle is bang of hulle hou nie van die onbekende nie. Verandering lei ons baie maal na die onbekende toe. Ons weet nie noodwendig wat vir ons voorlê nie, maar daarom is ons vertroue in die Here van so 'n groot en kardinale belang. Want jou vertroue in die Here sal bepaal hoe gretig jy hom gaan volg. As jy die Here nie ken as 'n goeie vader nie, gaan dit vir jou moeilik wees om hom te volg. Gaan dit vir jou moeilik wees om sy stem te gehoorsaam. Want jou vertroue, my vertroue, ons vertroue in die Here is nie noodwendig waar dit moet wees nie, maar wanneer ons vertroue in die Here sterk staan, wanneer ons vertroue in die Here onwankelbaar is, kan hy ons maar roep net waartoe hy wil. Ja. En ons sal sê, Here, hier kom ek. Hier kom ek. Nou, hier is 'n gedeelte in Hebreërs 13 vers 8 wat vir my regtig terwyl ek voorberei nogal uitgestaan het. Hy sê die Here ons God is dieselfde gister, vandag tot in alle ewigheid. Nou, ek wil net graag hierdie vir julle demonstreer. Ekskuus Fanie, kan ek jou gou gebruik? Okay, staan net vir daai kant. Voorstel ek dan nou net as 'n verduideliking, as 'n illustrasie, sê dat ek verteenwoordig dalk nou nie die Here vir 'n oomblik. En Fanie is 'n jong man wat die Here dien en hy wil en hy volg nou die pad van die Here. Hy gaan nou begin keuses en besluite maak. Hier's ek, die Here. Ek het 'n plan en 'n doel en 'n bestemming vir Fanie. My plan, my doel, my bestemming vir Fanie gaan nie verander nie. Dit gaan gister, vandag en tot in alle ewigheid dieselfde wees. So ek staan stil. Maar ek roep vir Fanie. Fanie, kom. Kom. Nou as Fanie sidetrack, as hy kant toe beweeg, wie het verander? Fanie. Fanie. Jy moet dit reg beleef, man. Ek praat nou die dag met iemand, en ons gesels so, en hy stap in 'n bank in, nee. En sal hy sê, en sal hy sê, hello, my name is Fanie. Not funny, Fanie. So die plan van die Here vir ons lewens is vas. Yes. Dit gaan nie verander nie. Amen. Maar ons moet verander van daai punt af na hierdie punt toe. En soms gaan ons van koers af. Dan het ons steeds verander, maar God het nie verander nie. Hy is steeds dieselfde, gister, vandag en tot in alle ewigheid. En sy plan vir jou lewe is 'n plan vol hoop, is vol vreugde, vol geluk, vol voorspoed, vol alles wat goed en lekker is. Hy staan vas, hy roep ons, maar van vir ons om van daar tot hier te beweeg, gaan ons om het vertrou. Al kan ons nie sien wat die dag van môre inhou nie. Ons vertrou die Here, ons staan op die woord van die Here en ons glo in hom dat hy is wie hy sê dat hy is. En dit gaan beteken dat ons hom moet vertrou. As ons dink aan die gawe, ag die vrug van die Gees, ons gaan die Here moet vertrou om liefde in ons op te wek, sodat ons in liefde kan verander. Hy gebruik sy vrug in ons lewens om ons meer soos Jesus te maak. Ons is elke dag, elke oomblik, wanneer ons toelaat dat die Here goddelike verandering in ons lewens inbring, is ons besig om onsself oop te maak dat
daai vrug in ons lewens verandering bring in ons lewens. Dalk sê hy, word 'n bietjie meer verdraagsaam. Dalk sê hy, word 'n bietjie meer geduldig. Ons vertrou die Here om daai verandering in ons lewens uit te bring. Dit is seker een van die mees frustrerendste goed in die bediening. Is as mens met iemand sit en gesels en jy gee vir hulle goddelike raad en hulle verander nie. Hulle kies om nie te verander nie. En die frustrasie daaruit kom nie dat hulle nie gehoor gee aan die woord wat 'n mens vir hulle gee nie. Die frustrasie kom daarby dat hulle nie uitkom by dit wat die Here vir hulle het nie. As 'n mens dink aan die volk Israel, toe hulle deur die woestyn trek, toe kom hulle by die beloofde land. En 12 ouens gaan aan die ander kant van die rivier toe. Twee van hulle kom terug en sê, ons kan die Here vertrou vir oorwinning in hierdie land. Die ander 10 sê, ons kan nie. En die hele volk gaan en sê, o, ons kan nie. Twee van die 10, twee van die 12 sê, ons kan die Here vertrou vir verandering. Ander 10 sê, hierdie ouens gaan vir ons insluk. Hulle gaan vir ons kom verwoes. En die Here laat daai ouens om 'n berg loop vir 40 jaar. Sodat 'n mentaliteit wat in hulle midde is kan uitsterf. En hy met 'n veranderde, vernuwende volk binne in 'n beloofde land kan inbeweeg. Verandering is deel van ons bestemming. En as ons die Here vir kan vertrou, sal ons nie hoef bang te wees vir die onbekende nie, want hy's reeds daar in die illustrasie wat ek vir julle gegee het. Hy's reeds op die einde van ons destinies. Hy weet die pad wat ons moet stap. Hy roep ons vorentoe en ons vertroue in die Here gaan maak dat ons verandering met baie meer entoesiasme kan aanpak. Daar's 'n definisie vir insanity. 'n Definisie van insanity is doing the same thing over and over and over and expecting different results. Verandering gaan maak dat ons bereid sal wees om goed anders aan te pak. Om iets, as jy nie sukses behaal in 'n sekere area nie, verander die angle, verander die aanslag, verander jou woorde gebruik, wat ook al mag wees. Weet ons het so ruk terug het ons met, het ek met iemand gesels en hulle het 'n groot uitdaging gehad ten opsigte van hulle kinders. En ons begin toe praat en hy sê, maar jy verstaan nie, jy weet, dit is moeilik. En ek het begrip vir die feit dat dit moeilik was, maar ons gesels te spesifiek oor dat jy dalk net jou angle moet verander na die kind toe. Gebruik dalk net 'n ander taktiek, gebruik dalk net 'n ander aanslag. En na ruk toe sê hy, hulle het dit probeer en dit begin vrug afgee. Want as 'n mens partykeer op dieselfde manier aangaan, aan dieselfde groef aangaan, sukkel 'n mens om uit te kom by dit wat die Here vir jou het, dan verander ons net ons hoek, verander net die ander kant. Probeer iets nuuts, probeer iets anders. Die mate van verandering wat in ons lewens plaasvind, word ook bepaal deur die volwassenheid van 'n persoon. Hoe meer volwasse 'n persoon is, hoe meer verandering kan 'n persoon hanteer. As ek nou dink aan ons gesin, dan dink ek as ek en my vrou nou besluit maak om bietjie gesonder te leef, of kom ons vat nou die Daniels vas waar deur ons gekom het, ek kan nie noodwendig van my dogtertjie verwag om dieselfde tipe offerings te maak as wat ek en my vrou gemaak het nie. Maar daar was nog steeds sekere veranderings wat plaas moes vind. So ons het bietjie die sweeties uitgeskakel, bietjie minder van die en bietjie minder van daai, en dit kom nie net dit word nie noodwendig altyd positief ontvang nie. Want sy verstaan en sien nog nie noodwendig waar toe gaan ons nie. Jy sien hoe kleiner 'n mens is. As jy nou vat 'n kind met verandering in die huis, dan hulle vat dit nie so lekker. Want hulle verstaan en sien nie waar toe gaan hierdie verandering nie. Hierdie gesond eet is 'n goeie ding vir haar. Dis goed vir haar om gesond te eet. Maar sy verstaan dit nie, want sweeties is so lekker.
So lekker om so te steek. Ja. Maar vir haar om gesond te eet beteken sy gaan gesond wees. Maar haar volwassenheid maak dat sy dit dalk nog nie so lekker raak sien soos wat ek en haar ma dit raak sien. So wanneer ons besig is met geestelike volwassenheid, wanneer ons besig is met geestelike verandering, dan sien 'n mens baie gou die geestelike volwassenheid van 'n persoon. As daar goddelike veranderinge besig is om plaas te vind, en iemand is, nee, jy is my stil, jy sien 'n geestelike volwassenheid in daai persoon. Jy sien dit, dit staan regtig uit. Maar as hulle kan sien dat die prentjie is soveel groter, die destiny is soveel groter, is hulle baie meer ontvanklik vir die goddelike verandering wat besig is om plaas te vind. Want hulle is deel van die visie. Hulle is deel van die prentjie. Hulle sien waartoe dit gaan. Daarom is ons nie negatief oor verandering nie. Vooral nie goddelike verandering nie. Ons embrace dit. Ons sê, Here, help my, want dit gaan my uitbring by my destiny. Dit gaan my uitbring by dit wat die Here vir my het. En dis waar ek wil wees. Dis waar die Here my wil hê. Dis waar ek 'n goddelike verskil gaan maak en waar ek die vrug van die verandering gaan sien gebeur. Een van die grootste vyande van verandering is stagnasie. Ek glo nie in stagnasie nie. Ek glo nie in stagnasie nie vir die eenvoudige rede dat stagnasie beteken ek staan stil. Die wêreld beweeg aan. Die wêreld gaan aan, die lewe gaan aan. En iemand wat stagneer, raak agter. So daar is nie regtig eintlik stagnasie nie. 'N Mens raak agter. Want die goed beweeg aan. Dan is al meer om in te haal. Terwyl ons net gehoorsaam kan wees en kan saam beweeg met dit wat die Here het, kom ons by die groter dinge uit wat die Here vir ons gestoor het. So ek verwelkom goddelike verandering in my lewe en ek glo elkeen van ons verwelkom goddelike verandering in ons lewens. En ons moet die Here vra, sê Here, waar wil U hê moet ons verander? Hoe kan ons meer soos U word? Johannes sê, ek moet minder word sodat Jesus meer kan word. Dit beteken ek moet verander om soos Jesus te wees. Dis heeltyd progressief. Ek beweeg in dit wat die Here vir my het. Ek moet die regte keuses begin maak. Ek moet goddelike keuses begin maak en die Here vertrou dat hy my lei na groener weivelde toe, na groter oop deure toe. Ek vertrou die Here dat al is ek nie seker waartoe ek gaan nie, hy weet en ek vertrou hom. Ek is 100% uitverkoop aan dit wat hy vir ons het. Amen. Amen. Ek wil net afsluit met gebed. En dan is my storie einde. Heer, baie baie dankie dat ons onsself kan oorgee aan U. Heer, ons vra dat U sal verandering bring in ons harte. Heer, so dat ons meer en meer soos U kan word, Jesus. Help ons om die regte besluite en die regte keuses te maak, Here. Help ons om los te kom van goed wat U nie behaag nie. Maar dat ons aan U sal vashou, Here, en sê, Here, ons is oop vir dit wat U vir ons het. Al sien en verstaan ons nie altyd waarna toe ons op pad is nie, Here, weet ons dat U is ten volle in beheer. Help ons, Here, om elke dag, elke oomblik niks te mis nie, maar voluit te kan uitleef, voluit te kan leef vir U. Om die regte keuses op die regte oomblik te maak, Here. Om goddelike keuses in ons lewens te akkommodeer, sodat ons, Here, by 'n goddelike bestemming kan uitkom wat U vir ons het. Here, dat geen persoon in hierdie plek sy destiny sal mis nie. Maar dat ons sal uitkom, Here, by elke goeie gawe wat uit die hand neerdaal van die Vader van ligte. Here, ons eer U, ons loof U. Help ons, Here. Help ons. Ons is afhanklik van U. Heilige Gees, lei ons. Ons stel onsself oop vir U. En ons weet, Here, U die beste vir ons.
en stoor. In Jesus naam. Amen.